Hi daar wol kunstenaars, ek is Chanel, jou hekel met gesel by Crochet Republic en vandag begin ons om Pieter die Panda te maak. Ons eerste taak is om 2 oogkolle met ons hoofkleur te skep. In my geval sal dit pers wees. Jy benodig chunky wol in jou verkose hoofkleur, 'n 3,5 mm hekelpen, 'n skêr, 'n steekmerker en 'n ruiteller. Vir ronde 1 sal jy begin deur 'n glyknoop te maak en dit op jou hekelpen te plaas. Maak dan 4 kettingsteke. 1 2 3 en 4. Vind die tweede kettingsteek van die hekelpen af, dis die steek waarin jy gaan begin werk deur 1 lang been te maak. In die volgende steek sal jy weer 'n lang been maak. In die laaste steek gaan jy 'n 4-slag lang been vermeerdering maak. Dit beteken jy gaan 4 lang bene in dieselfde steek maak. Daar is die tweede lang been, derde lang been en die vierde lang been. Jy sal oplet dat jou werk gedraai het soos wat jy die 4 lang bene gemaak het en die ander kant van jou ketting wys nou bloot. Maak 'n lang been in die volgende steek en nog 1 lang been in die laaste steek. Tel jou steekmerker op en plaas dit in die laaste steek. Dit is die einde van ronde 1. Vir ronde 2 gaan jy begin deur 'n 3-slag langbeen vermeerdering in die eerste steek te maak. Dit beteken jy gaan 3 langbene in dieselfde steek maak. Ek werk boor my wolstert om hom mooi vas te werk. Daar is langbeen nommer 1, terug in dieselfde steek in, maak langbeen nommer 2, weer eens terug in dieselfde steek in, maak langbeen nommer 3. In die volgende steek gaan jy 1 langbeen maak. In die volgende 5 steke gaan jy 'n vermeerdering in elke steek maak. Dit beteken jy gaan 2 langbene per steek maak vir die volgende 5 steke. Daar is langbeen 1 en langbeen 2. Beweeg aan na die volgende steek vir die tweede vermeerdering. Daar is langbeen 1 en langbeen 2. Dan beweeg ons aan na die volgende steek vir die derde vermeerdering. Dis langbeen 1 en langbeen 2. Beweeg aan na die volgende steek vir die vierde vermeerdering met langbeen 1 en langbeen 2. Beweeg aan na die volgende steek vir die vyfde vermeerdering. Dis langbeen 1 en langbeen 2. Haal jou steekmerker uit die steek uit. Maak 1 langbeen in die laaste steek. En dan gaan jy jou steekmerker weer terugsit in daai steek wat jy sopas gemaak het, om jou plek te merk. Dis die einde van ronde 2. Vir ronde 3 gaan jy begin deur 'n langbeen in die eerste steek te maak. In die tweede steek gaan ons 'n kombinasie van 3 steke maak. Langbeen, gevolg deur 'n halwe langbeen, gevolg deur 'n langbeen. Al 3 in dieselfde steek. Daar's die eerste langbeen. Nou maak ons dieselfde steek die halwe langbeen. En dan weer eens in dieselfde steek 'n langbeen. Ons beweeg dan na die volgende steek toe en maak 1 langbeen. In die volgende steek gaan ons klaar maak met 'n kortbeen. Al is hier rondte nog nie klaar nie, is hier waar ons gaan ophou. Maak seker jy los 'n wolstert wat lank genoeg is om jou ooglap aan jou kop vas te werk. Trek hom reg uit deur, soos wat jy my daar sien doen. Vat die kort wolstertjie en sny hom af, hy gaan net in jou pad wees later. Trek dan jou kortbeen mooi styf.
dan gaan jy jou hekelpen vat en het van achteraf in dieselfde steek insit, druk het deur na voor toe, hak jou wolstaart en trek het deur na die achterkant van die ooglap toe. Dit maak dat hy baie netjieser aan mekaar vas sluit daarso en het maak het ook makkeliker wanneer jy later gaan vaswerk. Dit is die einde van ronde 3. Moet nie vergeet om 2 oogkolle te maak nie. Begin weer by ronde 1 vir die tweede oogkol. Hou jou oogkolle by die rand vir volgende keer. Voordat jy gaan, moet nie vergeet om daar die like knoppie te druk as jy nog nie het nie. Teken in op Crochet Republic vir meer hekelwenke en kreatieve projekte. Lei daar die klokkie om op hoogte te bly van al ons komende eskapades. Dankie dat jy saam met ons op hierdie hekelreis was. Jy kan Crochet Republic ook op Etsy, Facebook en Instagram vind. Skakels is in die inleiding onder die video beskikbaar. Handmaak met liefde tot ons weer ontmoet in die Crochet Republic. Tot ziens vir nou!